Baie welkom by vanoggend se erediens. Ons is rarig opgewonde om saam met julle vanoggend in die huis van die Here te wees. Kom ons staan en dan sing ons saam. Skyn ons lig vir die nasies, 'n vreugde glans om die mense te verlig, tot die hele wêreld kan sien nie is die lig. Mag die lig hier deur ons skyn, vrolik klink ons lied vir die volke. 'n Pryslied bring al die nasies om ons saam, tot die hele wêreld kan jubel oor die naam. Mag die lof hier deur ons klink, balsem bring herstel vir die wonde, 'n sagte salf vir die mense met ons seer. Die hele wêreld kan sien dat U genees. Mag die kruis hier weer ons bied. Heer die woord gee hoop aan die nasies, 'n hart vol hoop om die volke te verbly, tot die hele wêreld kan groei. Mag die woord weer deur ons gee, die is koning oor die aarde. Die mense vra na die koninklike Heer, tot die hele wêreld kan jy regeer. Laat die ryk hier in ons kom. Laat die ryk hier deur ons kom. Laat die ryk hier ooral bewaring elke dag. Here, U is my vrede, as die storms om my voet met die krag. En as ek val, is U by my, U het betaal, en ek is vry. Daarom sing ek, daarom
ons sit. Vanoggend wil ek baie geluk sê met die volgende verjaarsdag. Môre die 12de is Sean Jacques van Sail Boeta verjaar môre. Kom ons gee vir hom 'n lekker hande klap. Dan ook Renay de Beer, die 13de Bianca Mulder, die 14de Fanny Louis en die 15de Januarie Nico Fourie. Mag dit vir elkeen 'n besonderse jaar wees, gevul met die seën van die Here. Ons jeugbediening in Geloof Hoërskool begin dan weer vanaf die 18de Januarie. En as julle enige navrae daaroor het, kan julle met Andrew kontak maak. Ons wil julle herinner aan ons Vulle Magie projek en dat Maritjie vir al Pitchards vis, margarine, tee, melk en rys benodig. Kom ons sit so en dan bid ons saam. Here, vanoggend tree ons in as 'n gemeente vir al die mense wat so geraak is deur die brande in die Oos-Kaap. Here, U ken hulle vrees en hulle angs, hulle bekommernis, en vanoggend dra ons hulle op aan U. Here, kom U en kom blus elke vuur. Here, stuur reën waar dit so nodig is. Here, dankie dat ons U daarmee kan vertrou. Here, ek wil bid vir elkeen wat hier sit vanoggend. Here, dat U in ons 'n rustigheid sal gee wat net van U af kan kom. In hierdie oomblikke wat ons tyd uitkoop met U, Here, dat ons dit sal regkry om werklik net op U te fokus. Here, mag ons U sien van aangesig tot aangesig. Mag ons in hierdie oomblik en hierdie erediens so bewus wees van U teenwoordigheid, dat ons U voel, U nabyheid voel. Here, dankie dat ons weet, U wat is, wat was en wat weer kom, is ook in ons toekoms, soos wat U in ons vandag is en in ons gister was. Here, en vanoggend wil ons U net al die eer daarvoor gee, in Jesus se naam. Amen. Kom ons staan vir 2 aanbiddingsliedere. Andrew, ekskuus, kan ek net gou ietsie vra? Kan jy net die ukulele en die klavier en my stem nog so 'n bietjie sagter maak in die monitor? Ons sukkel om die musiek te hoor. Yeah.
kingdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind the stone, lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Above all powers, above all kings, above all nature and all created things, above all wisdom and all the ways of man. You were here before the world began. Above all kingdoms, above all thrones, above all wonders the world has ever known, above all wealth and treasures of the earth, there's no way to measure what you're worth. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Crucified, laid behind the stone, you lived to die, rejected and alone, like a rose, trampled on the ground. You took the fall and thought of me above all. Sit. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat ons kan weet, met 'n sekerheid vanoggend kan weet, dat U reeds alle magte en alle kragte verslaan het. En dat niks maar niks ooit wat na my kant toe kom, nie reeds oorwin is nie, want U het reeds die prys betaal. Here, dankie dat ons vanoggend hier kan sit en kan weet, niks kan my skei van die liefde van Christus nie. En in hierdie oomblik wil ek bid, Here, dat ons sal stil wees en weet, U is God. Wees stil en weet, Hy is die Here. Here Jesus, daarom bid ek dat U vanoggend elke gedagte van ons gevange sal neem en onder die autoriteit van die woord van God sal plaas. Here, kom en neem ons harte met al die emosies wat daarin opgesluit is. Here, en kom neem dit in U hand en maak dit nuut. Heilige Gees, kom
kom en waai deur ons soos 'n stille wind. Here, kom salf ons met 'n vars salwing van 'n roeping waarmee ons uitstuur in hierdie gebroke wêreld in. Here, ek bid vanoggend vir 'n vrede wat net van U afkom. Heilige Gees, kom praat vanoggend met elkeen van ons. En ons bid dit in U naam alleen. Amen. Nou eers wil ek hoor wie het dit reg gekry om tot middernag toe wakker te bly. Daar's 'n paar hande, maar daar's nie baie hande nie. Van ons begin al van 9:00 die aand af sê, wel, môre sal ons sê dit is 'n nuwe jaar. Maar reg oor die wêreld word daar afgetel vir hierdie een oomblik wat daar 'n oorskakeling is in die nuwe kalender in. En reg oor die wêreld is daar hierdie hoop dat die nuwe kalender outomaties 'n nuwe lewe beteken. Maar ons as gelowiges weet, 'n nuwe lewe kan slegs saam met Christus begin. En daarom in Hebreërs 12 vers 2 sê dit, die oog gefestig op Jesus, die begin en die volëinder van die geloof. In hierdie jaar is die heel eerste ding wat ons onsself moet vra, as ek werklik hierdie jaar 'n nuwe jaar wil beleef, anders as my vorige jaar, vra ek myself, is my oog gefestig op Jesus? Is dit die een wie ek raak sien, die oomblik wat ek my oë oopmaak in die oggend? Wanneer my oog gefestig is op Jesus, sien ek raak die prins van vrede. Sien ek raak dat hy gekom het en reeds vir my die oorwinnaarskleed kom aantrek het. Met my oog gefestig op Jesus beteken dit, ek kies om hierdie jaar 'n pad van gehoorsaamheid te stap. Filippense 3 vers 14 tot 15 sê, ek span my in om by die wenstreep te kom, sodat ek die hemelse prys kan behaal, waartoe God my geroep het in Christus Jesus. Ons elkeen het drome en ons elkeen het hoop en ons elkeen het iets waarna toe ons werk en strewe. Maar bo dit alles moet ek en jy onsself so inspann dat ons enigste doel voor oë sal wees om die hemelse prys te behaal. Want die oomblik wat my oë gefestig is op Jesus Christus, begin ek stap in my hemelse roeping in. Begin ek stap in daardie plek in waar God my wil hê, my geroep het voor, my beloof het. Jy sien 'n nuwe jaar, 'n nuwe kalender, begin met 'n aksie van my kant af. Om te sê, ek kies om gehoorsaam Jesus te volg, om 'n disipel te wees van hom. Met my oog op hom, sien ek meer raak as wat die wêreld my kan bied. Ek sien raak wat God vir my kom beloof. 'n Toekoms bo jou verwagting. Dit beteken, ons sien uiteindelik deur God se oë. Ons fokus is nie meer op alles daar buite nie, maar op dit wat Jesus sê. Sien raak dat ek hier besig is in jou lewe. Ons sit baie keer die vergrootglas neer en dan sien ons 'n klomp ander goed raak wat nie sin maak nie. Ons begin dan bekommerd raak en ons begin twyfel want ons het ons geestelike brille neergesit. Maar wanneer my oog gefestig is op Jesus Christus, tel ek my geestelike bril op en sien ek raak
Hy is die een wat manna in my woestyn stuur. Hy is die een wat water uit 'n klip sal laat kom. Sal op jou geestelike bril hierdie jaar en stap die pad met hom. Jy sien dit waarop jy fokus bepaal jou hele lewe. So waarop fokus jy? Waarop is jou fokus hierdie jaar? Ons kan maklik fokus op ons verhoudings, op ons families, op ons besighede, op ons werksgeleenthede. Maar bo dit alles moet ons fokus uitverkoop wees aan die een wat al hierdie dinge aan ons voorsien. Dit vra dat ons doelbewuste keuses sal maak. Vir jou wat jouself kort in 'n Egipte vind. As gelowige dan bevind jy jouself dat jy verstrengel word deur goed wat jou net nie daar uit daardie plek uit kry om by jou beloofde land te kom nie. En as jy jouself bevind, dan is jy weer 'n slaaf van vrees, 'n slaaf van bekommernis, 'n slaaf van depressie, 'n slaaf van angs. Want iewers langs die pad het ons geestelike bril gaan neersit en ons het toegelaat dat vrees en twyfel weer inkom. En ons sien nie meer die wenstreep voor ons nie. Wat het jy nodig om van afstand te doen? Wat het jy nodig om te doen om vry te kom van jou Egipte? Wat is daardie ding wat jou keer op keer kelder om te sien waarmee is die Here besig? Dat hy jou eintlik reeds verlos het uit daardie plek van slawerny uit. Hy stap saam met jou 'n pad. Hy wil saam met jou die pad stap tot in jou beloofde land. Selfs in die woestyn. Maar in die woestyn los hy ons ook nie. Nie een oomblik nie. In die woestyn is hy ook saam met ons met 'n wolkkolom in die dag en 'n vuurkolom in die nag. Wat het jy nodig voor hierdie lewensjaar aanbeweeg om agter te los? 'n Nuwe lewe beteken ek los ou gewoontes wat giftig is vir my agter. Wat is giftig vir jou? Wat hou jou daaronder? Los dit agter en gee dit oor. Dit gaan ons by die punt bring wat ons sê, dat maak nie saak wat oor my pad kom hierdie jaar nie. My eerste reaksie gaan wees om te sê, Matteus 6 vers 33, maar ek soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Maar soek eers die koninkryk van God. Vanoggend wil ek by jou hoor, wat is jy besig om te soek? Wat is jou soeke vir hierdie jaar? Dan kom Jesus en hy kom sê, maar. Jy sien hierdie woordjie maar verander alles in die evangelie. Want dit sê, maar God kan meer doen as wat jy kan bid of dink. Maar God weet presies die eindeinde. Maar God het jou reeds verlos. Maar dit vra van jou, soek eers die koninkryk van God. Wat beteken dit om te soek? Nou as kinders, ons het in 'n pastorie groot geword, so mense het dikwels my pa vertrou met belangrike items vir 'n tyd. En interessant genoeg, ons het nie 'n kluis gehad nie, maar dit was 'n klein dorpie. So dan sal hulle 'n item bring en vra, kan dominee dit asseblief net vir my bewaar? En dan bewaar my pa dit. En hy besorg dit terug die oomblik wat hulle dit nodig het. En so bring iemand 'n item. En my pa sit dit op die veilige plek. En uiteindelik kom die tyd om die item
weer te gaan uithaal. En daar is die item weg. Dis weg. En hy vra vir ons, kan almal asseblief help soek? En ons begin soek. En in die soektog, wat gebeur? Al wat in jou gedagtes is kyk uit of jy nie hierdie item raak sien nie. Dis al waaroor jy dink, wanneer jy loop, of jy nou vir jou koeldrank gaan ingooi, of jy vir jou boek uit die boekrak gaan haal, dink jy, net miskien is die item hier agter. Om te soek beteken, wanneer ek die koninkryk van God soek, dat in alles wat ek doen, is my gedagtes gerig, net miskien sien ek die hand van die Here ook hierin raak. Soos wat ek besig is, net miskien sien ek die hand van die Here hier raak. Elke oomblik van elke dag. Soek eers die koninkryk van God. Dit beteken om in 'n posisie van gebed te gaan en te sê, in al my chaos, koop ek hierdie tyd uit en ek fokus net op die Here. My gedagtes en my oog is ingerig om hom te soek nou. Kom jy voor 'n krisis, is jou eerste reaksie, soek eers die koninkryk van God. Soek eers. Jesus het geweet, dis makliker gesê as gedaan. Hy het geweet dat ons as mense groter dinge sou voel en beleef as wat ons sou dink hy kon verstaan. Maar hy het presies geweet. En daarom sê hy in Matteus 6 vanaf vers 25, daarom sê ek vir julle, moenie julle kwel oor julle lewe, wat julle sal eet en wat julle sal drink nie, of oor julle liggaam, wat julle sal aantrek nie. Is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam as die klere nie? Kyk na die voëls van die hemel, hulle saai en hulle maai nie en hulle bring nie bymekaar in skure nie, en tog voed julle hemelse Vader hulle. Is julle nie baie meer werd as hulle nie? Wie tog onder julle kan deur om te kwel 1 uur by sy lengte voeg? En wat kwel julle oor klere? Let op die lelies van die veld, hoe hulle groei. Hulle arbei nie en hulle spin nie. En ek sê vir julle dat selfs Salomo in al sy heerlikheid nie bekleed was soos een van julle nie. As God dan die gras van die veld wat vandag daar is en môre in 'n oond gegooi word, so beklee, hoeveel te meer vir julle klein gelowiges. Daarom moet julle nie kwel en sê, wat sal ons eet, of wat sal ons drink, of wat sal ons aantrek nie. Want na al hierdie dinge soek die heidene, want julle hemelse Vader weet dat julle al hierdie dinge nodig het. Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid, en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. Vanoggend wil ek jou uitdaag om al daardie dinge wat jy soek vir jou familie, wat jy soek vir jou lewe, waaroor jy droom, te kom sit onder die geregtigheid van die koninkryk van God. Om te sê, bo alles soek ek die koninkryk van God. Jesus het geweet, ons gaan 'n sekuriteit benodig. Sekuriteit het dikwels vir ons in 'n dak bo oor ons kop, die klere aan ons lyf, die kos wat ons eet. Maar hy kom en bied vir ons 'n sekuriteit bo dit alles, die koninkryk van God. En vir my en jou, vir wie hy die reg gegee het om kinders van God te word, kom sê hy, ek gee vir jou nou vrye toegang tot al die hulpbronne van die koninkryk. Daarom kan ons bid, soos in die hemel, so ook op die aarde. Watter hulpbron het jy vanoggend van die koninkryk van God af nodig? Is dit beskerming? Is dit vrede? Is dit bonatuurlike voorsiening? Is dit wysheid? Is dit genesing? Jesus nooi jou uit. Tree in die koninkryk van God
en al sy geregtigheid. Dit vra gehoorsaamheid om 'n pad van geregtigheid te stap. En dit vra dat jy met alles in jou hom sal soek ten alle tye. En dan kom die belofte en al hierdie dinge sal bygevoeg word. Dis wanneer ons onsself gaan vind, nie so moeg wees nie, want ons gaan nie dinge meer uit ons eie krag uit wil doen nie. Ons gaan weet, ons krag kom van God af. Hy bied vir ons reeds die sekuriteit dat hy sal sorg en dat jy nie hoef bekommerd te wees nie. Dis in hierdie oomblikke wat jy hom soek, dat jy gaan besef hoe hierdie jaar ook al mag lyk. Niks kan jou uit sy hand uitruk nie. En dit is iets om oor opgewonde te raak. Niks kan jou uit die hand van die Here ruk nie. Hy is die een wat jou vashou. Hy die een wat jou geskep het, kom sê vanoggend vir jou, ek sal vir jou veg. Eksodus 14 vers 14, bly julle maar kalm, die Here sal vir julle veg. En my gebed is dat hierdie jaar vir jou 'n jaar sal wees, wat jy kalmte en vrede sal ervaar, want daar waar jy God vind, vind jy vrede. Wanneer ek God soek, vind ek hom, en ek vind vrede. En dit bring my by 'n plek waar ek kalm is, want die Here veg vir jou. Jy sien in daardie oomblik wat ons hierdie item moes soek, was dit groot paniek en angstigheid. En is dit nie interessant dat wanneer jy iets soek en regtig nou moet kry, dan kry jy dit nie. Wanneer jy regtig nou, jy dit regtig nou nodig, en dan raak die paniek al hoe meer. Maar die oomblik toe ons kalm raak en oorgee en vir die Here vra, Here, wys U nou vir ons, waar is hierdie item? Toe is dit op die plek waar dit gebeur was, maar dit het ingeskuif agter iets anders in. Bly kalm, want die Here veg vir jou. Hy vat jou aan die regterhand sodat jy die geveg moet oorgee. Watter geveg het jy hierdie jaar nodig om oor te gee? Wat is daardie geveg wat saam met jou wou instap van 2025 af in, na hierdie jaar toe? Die Here nooi jou uit. Gee dit oor, want hy veg vir jou. Jy is meer werd as die voëls in die lug. Hoekom bekommer jy jouself oor môre? Hy nooi jou eintlik uit om 'n lewe voluit te leef elke dag in sy vryheid. God veg vir jou. Esra het dit verstaan. Voor hulle reis onderneem het, het hy gaan stil staan en gesê, ek het daar by die alware vir 'n vasdag uitgeroep om ons voor God te verontmoedig en tot hom te bid om 'n voorspoedige reis vir onsself, ons afhanklikes en al wat ons besit het. Ek was skaam om vir die koning se soldate en ruiters te vra om ons teen die vyande langs die pad te help. Ons het vir die koning gesê, ons God sorg goed vir almal wat hom dien en hy straf almal swaar wat hom verlaat. Ons het dus gevas en die hulp van ons God gevra vir die onderneming en hy het ons gebede verhoor. Hy het 'n reis voor Esra gelê en wat doen hy? Hy gaan staan stil en hy roep uit 'n vasdag. Kom ons buig onsself neer voor die Here.
Kom ons soek eers die koninkryk van God en al sy geregtigheid voor ons 'n tree verder gee. En hy het geweet, dit gaan nie die hele tyd maanskyn en rose wees nie. Hy het geweet, daar gaan moontlik vyande wees. En daar was 'n maklike oplossing op sy pad. Hy kon die konings en die ruiters vra om te help. Maar hy het geweet wie God is. 'n God wat vir ons veg. 'n God wat vir ons sorg. En daarom het hy gebid vir 'n voorspoedige reis, vir voorsiening en beskerming. En die Here het geantwoord. Waarvoor bid jy vanoggend? Waarvoor bid jy vir hierdie jaar? Want die Here wil jou antwoord. Hy wil jou voorspoedig maak op jou reis. Hy wil vir jou vrede gee. Hy wil jou beskerm. En hy wil saam met jou wees. Waarvoor bid jy? Dis in hierdie oomblikke wat ons besef. Nie my eie planne nie. Nie die planne van my vriende nie. Nie die beste dagboek nie. Maar slegs die woord van die Here is die lig op my pad. Wortel jouself hierdie jaar in die woorde van die Here. En bo alles soek heel eerste die koninkryk van God. Die heel eerste ding wat jy moet doen, soek hom in alles wat jy doen. Vanoggend wil ek jou hier uitstuur met 'n verwagting. Esra het 'n verwagting gehad dat die Here hom sal antwoord, hom voorspoedig sal maak op sy reis. En die Here het dit gedoen. Die Here het geantwoord. Hierdie is die seisoen van verwagting. Ek kan nie wag om te sien wat die Here gaan doen nie. Nie wat ek gaan doen nie, maar wat die Here gaan doen. Want ek soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid. Hoe doen ons dit? Hoe kry ons dit reg? 'n algemene vraag van eeue oud. En Jesus self het dit kom antwoord deur gebed. En daarom gaan ek vanoggend jou uitnooi en uitdaag. As jy kies om hierdie jaar bo alles heel eerste die koninkryk van God te soek, gaan ek vra dat jy staan en hardop saam met my die Onse Vader bid. As hierdie jou jaar is wat jy saam met die Here wil stap, kan jy staan. En jy kan hardop saam met my bid. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. Laat U wil geskied, soos in die hemel, net so op die aarde. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergeef ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. En lei ons nie in versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan U behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen. Amen. U kan sit. Ons sluit ons oë. Here Jesus, dankie dat ons U ten volle kan vertrou vir hierdie jaar se lewensreis. Dankie dat U 'n God is wat gebede beantwoord. En daarom wil ek bid vir 'n opgewondenheid wat net van U af kan kom. Here, dankie dat U presies weet wat ons nodig het. Soos wat 'n ouer weet wat 'n kind nodig het, is U die perfekte Vader. U weet wat ons nodig het. Here, en daarom bid ek dat daar in elkeen se behoeftes
Here, dat U dit sal kom aanspreek op bonatuurlike wyse. Dat U sal kom wys dat wanneer U 'n deur toemaak, dat dit met 'n goddelike rede is. Here, in die deure wat oopmaak, dat U dit self sal oopmaak. Here, dat ons dit nie sal oopstoot nie, maar ons sal weet, dit is die goedheid en die guns van die Here wat hierdie deur vir my oopsluit. Here, ek wil bid vir families hierdie jaar, dat ons gebind sal wees onder die vaandel van Christus se liefde. Here, ek wil bid vir beskerming. Here, dat die sekuriteit wat ons so soek in 'n land, Here, dat ons dit by U sal vind. Vader, Seun en Heilige Gees. Ek wil bid vir herlewing vir hierdie jaar, nie net in ons gemeentes nie, maar in ons wêreld. Here, dankie dat mense gaan opstaan en begin getuig, maar ek het God gesien. Ek het hom gesoek en ek het hom gevind. Here, dankie dat U beloof voorsiening, beskerming. Dankie dat U beloof genesing. En ek bid daarom vir gebroke harte vanoggend, Here, dat U self deur die Heilige Gees sal kom en sal kom gesond maak dit wat stikkend is. Here, vanoggend gee ons opnuut oor en ons kies om kalm te wees, want U veg vir ons. U is die almagtige koning, koning van konings, heerser van heersers. En ons gee U alle eer in Jesus se naam. Amen.